Ons almal het al gehoor iemand sê daar is lig aan die einde van die tonnel. Mens gebruik dit wanneer 'n situasie donker lyk, maar jy glo of weet 'n oplossing is op pad. So moet die Here ook vir ons wees. Hy moet die lig aan die einde van die tonnel wees. Want wanneer jy in donker sit, is hy die lig wat jou uit dit kan lei. Ons sit so baie keer in 'n situasie, baie keer wat ons self veroorsaak, en wonder hoe gaan ek myself uit dit kry? Wanneer is dit die donkerste? Daai oomblik net voor die son begin opkom. Sodra die son begin deurbreek, word die hele wêreld wakker en die natuur juig vir 'n nuwe dag. Maar ons sit baie keer vasgevang in gister en besef nie die Here wys die weg nie. Laat jou fokus vandag op die lig wees en los die donker in die tonnel agter. Die Here sal jou red uit elke donker krisis, want lig sal altyd die donker verdryf. Psalm 27 vers 1. Die Here help my deur my donkerste krisis. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in 'n pikdonker kamer aanskakel. Hy red my. Omdat hy my help, is daar niks waarvoor ek bang is nie. Die Here beskerm my. Waarvoor sal ek dan bang wees?